Ek wil graag vandag met jou praat oor die nommer 1 saak wat mense terughou van hulle eie geestelike groei, van deurbrake in hulle lewe. Ons noem dit dikwels blinde kolle waarvan ons nie bewus is nie. Jy weet mos as jy met jou voertuig bestuur, is daar soms 'n blinde kol. Kom ons begin jy dit so te stel. Angs en ongemak en verandering is alles deel van die lewe. Maar dit is nie noodwendig ons vyande nie. Die nommer 1 saak wat ons terughou van sukses is hoe ons op hierdie dinge reageer. Om 'n situasie te probeer vermy is 'n reaksie wat gesien word as iets wat 'n bedreiging is. En om dit te vermy bring dan onmiddellike emosionele verligting. Maar weet jy, daar raak dit al moeiliker om die gevolge saam te leef. Om vervul te leef, moet ons leer om ons uitdagings en ons vrese in die oë te kyk. En hier is 3 tekens van vermyding en hoe jy dit moet hanteer. Die eerste wil ek graag noem terugtrek. Weet as jy van aangesig tot aangesig met 'n leeu gekonfronteer word, sal jou eerste instink dalk wees om terug te trek en vinnig weg te hardloop. In ons daaglikse lewe is hierdie weghardloop baie meer subtiel. Jy kan probeer om terug te trek deur agter een of ander soort medikasie te gaan skuil. Jy kan die werk skakel as jy iets spesiaals moet doen met die verskoning dat jy siek is. Of jy kan 'n werksgeleentheid by jou laat verbygaan omdat jy nie kans sien vir die uitdaging nie. Of weet jy wat moet jy eerder doen? Baie keer rationaliseer ons die gedrag wat ons wil vermy. Ons kan sê, dis nie dat ek regtig bang is nie, ek hou net nie hiervan nie. Of niemand sal agterkom dat ek dit nie gaan maak nie. Om jou denke te verander, moet jy een van daardie vreesgedagtes probeer identifiseer en jouself afvra. Watter bewys het ek hiervoor? Of, wat sou my beste vriend in hierdie situasie gesê het? Die bewyse waarmee jy voor een dag kom, is noodsaaklik om daardie ingesteldheid in die oë te kyk. Nommer 2, dit kan wees dat jy al geleer het hoe om in sulke situasies te reageer. Maar ek wil vir jou wys wat jy eerder moet doen. Die eerste stap is om 'n tree terug te gee. Jou ongemak in die oë te kyk, eerder as om dit te probeer uitskakel. Die probleem gaan dalk nog steeds daar wees, maar jou kop gaan baie helderder wees om dit te hanteer. Nommer 3, is die neiging om in ongemaklike situasies te bly. Dis amper soos wanneer jy met jou voertuig ry en 'n haas hardloop voor jou voertuig en die kar se ligte verblind hom. Jy wonder partykeer, hoekom bly mense in 'n ongesonde verhouding? Hoekom bly in 'n werksituasie wat geestelik en fisies so uitputtend is? Baie keer sê ons vir onsself, en hoor nou mooi, ag, dis nie regtig so erg nie. Of alles sal uiteindelik uitwerk. Tipies bly in die situasie, want jy wil nie die verandering in die oë kyk nie. Wat om eerder te doen? Identifiseer wat werklik vir jou saak maak en neem elke dag 'n klein stappie om in daardie rigting te beweeg. Byvoorbeeld, as jy jou familie aan aandag wil gee, skeduleer tyd om elke dag met hulle kontak te maak. As jy 'n kreatiewe droom het, sny 'n stukkie van jou skedule uit om daaraan te wy. 'N Vriend van my vertel hoe hy teen die neiging ingegaan het dat hy nooit voor mense wou praat nie. Hy sê, hy's 'n buitengewoon intelligente persoon. Hy het gesê, hy het sy gedagtes altyd gevul gekry met negatiewe gedagtes soos, ek gaan vandag my tyd mors, of die mense gaan vir my lag, ek sien nie kans hiervoor nie. En dit lei natuurlik tot emosies. Daardie intense gevoelens van angs en vrees en selftwyfel. En dit bring gedrag dat ek eerder daardie geleenthede gaan vermy. So hoe het hy dit oorkom? Hy het eers die negatiewe gedagtes en oortuigings geïdentifiseer. Toe kon hy sy emosies en sy gedrag hervorm. Hy kon die negatiewe gedagtes herskep na, weet jy, ek is goed voorbereid. Ek weet waarskynlik meer oor hierdie onderwerp as enigiemand anders, of as baie ander minstens. En dit om die emosies gebring. Die meer positiewe gedagte het gebring vasberadenheid en optimisme. En dit sy gedrag verander. Hy het besluit hy gaan deurdruk in plaas daarvan om dit te vermy. Miskien moet jy weer na hierdie boodskap luister. Miskien raak dit nie vir jou heeltemal grond nie. Maar kom ons bid saam. Here Jesus, ons bid, omdat U vir ons geleer het, ons is tot alles in staat. Deur U wat vir ons krag gee, gee vir ons vandag die genade om daardie blinde kolle in ons lewe in die oë te kan kyk. Amen.